Kom ons maak weer ons Bybels by Openbaring 1 oop. Openbaring 1 en ons lees van vers 9 tot 20 dan vanaand saam. Openbaring 1 van vers 9 af. Ek, Johannes, julle broeder en deelgenoot in die verdrukking en in die koninkryk en lijdsaamheid van Jesus Christus, was op die eiland wat Patmos genoem word, terwille van die woord van God en om die getuienis van Jesus Christus. Ek was in die gees op die dag van die Here, die aanbiddingsdag, die Here se dag, en ek het achter my een groot stem gehoor, soos van een basuin, wat sê, ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, en skryf wat jy sien in een boek, en stuur dit na die sewe gemeentes wat in Asië is, na Efese en Smyrna en Pergamus en Thyatire en Sardes en Philadelphia en Laodicea. Toe draai ek my om te sien watter stem met my gespreek het. En toe ek my omgedraai het, sien ek sewe goue kandelaars. En tussen die sewe kandelaars, een soos die seun van die mens, met 'n kleed aan wat tot op die voete hang, en gegord om die bors met 'n goue gordel. Sy hoof en sy hare was wit soos wol, soos sneeuw, en sy oë was soos 'n vuurvlam, en sy voete soos blinkkoper wat gloei in 'n oond, en sy stem soos die stem van baie waters. En in sy regterhand het hy sewe sterre gehou, en 'n skerp tweesnydende swaard het uit sy mond gegaan, en sy aangesig was soos die son wat skyn in sy krag. En toe ek hom sien, val ek soos 'n dooie aan sy voete, en hy het sy regterhand op my gelê en vir my gesê, moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste en die lewende. En ek was dood en kyk, ek leef tot in alle ewigheid. Amen. En ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Skryf die dinge op wat jy gesien het, die wat is, sowel as die wat gaan gebeur. Die verborgenheid van die sewe sterre wat jy in my regterhand gesien het, en die sewe goue kandelaars, die sewe sterre is die engele van die sewe gemeentes, en die sewe kandelaars wat jy gesien het, is die sewe gemeentes. Tot daar lees ons vanaand saam uit die wonderlike woord, en voordat ek ons tema vir vanaand op die skerm projekteer, wil ek net 'n kort gedagtetjie in u midde lê. Iets wat ek net wil hê u moet saam met my raak sien voor ons begin. As ons dink aan die vleeswording van ons Here Jesus, dan dink ons onwillekeurig aan wat die woord vir ons leer oor Bethlehem, daardie nag. Ons dink aan 'n krippie. Ons dink aan die strooi waarvan die woord ons vertel en ons dink aan 'n klein babietjie wat in groot nederigheid gebore is. Daar was nie eens plek in die herberg vir sy ouers nie. Hy is daar in 'n stal gebore en hy is in 'n krib neergelê waar die diere uit geëet het. Saam met dit dink ons aan die aardse lewe van ons Here Jesus. En ons dink aan 'n nederige persoon wat deur die stofstrate van Israel gestap het en die boodskap van die koninkryk verkondig het. Ons dink aan die wonderwerke wat hy gedoen het. Ons dink aan die vermeerdering van brood en visies. Ons dink aan genesings. En dan kom ons by die klimaks van sy aardse bediening. En ons sien hierdie persoon wat gebore is in 'n stal en wat 'n aardse bediening gehad het,
vir 3,5 jaar, sien ons hang aan een kruis, en vanoggend was dit voor ons afgeskilder hoe hy aan die kruis gelyk het, dat hy nie eens meer die gestalte van een mens gehad het, dat jy hom sou herken nie. Dis die beeld van die vlees geworde Here Jesus, die Here Jesus wat sy hemelwoning verlaat het en aarde toe gekom het, en hier een bepaalde bediening en een kruisdood kom sterf het. Maar dan was daar een opstanding uit die dood, en al die gedeeltes wat ons lees oor die opstanding, is daar iets wat my opval. Die vrouens het om nie herken nie. Die disciples het om nie herken nie. Die Emmausgangers het om nie herken nie. Wat vir my sê dat hy by sy opstanding 'n gedaanteverwisseling ondergaan het. Van die gestorwe Here Jesus na die verrese Here Jesus, die verheerlikte Here Jesus. En dat hierdie gedaanteverwisseling iets merkwaardig moes wees. Maar dan vind daar 'n hemelvaart plaas, waar hy in 'n wolk weggeneem word, hemel toe, en waar hy gaan sit aan die regterhand van die Vader. En as ons Openbaring 1 vers 9 tot 20 lees, dan sien ons dat hy, toe hy in die hemel aangekom het, 'n nog groter gedaanteverwisseling ondergaan het. Ek glo nie dat hy na sy hemelvaart gelyk het soos hy hier beskrywe word nie, maar soos hy hier beskrywe word is hoe hy nou daar uitsien, in die hemel. En daarom ek het baie geworstel om 'n tema geformuleer te kry, maar wil ek vanaand met u praat oor die verrese, in ander woorde opgestane, opgevare Here Jesus. En ons gaan dan daarby vanaand stilstaan. Ons het verlede week, gaan net so saamvat, waarna ons verlede week gekyk het, het ons gekyk na die boodskap van Openbaring, en ons het stilgestaan by die oorsprong van hierdie boodskap. Dit is die openbaring van Jesus Christus. Dis nie Johannes se openbaring nie, dis Christus se openbaring, wat die Vader hom gegee het, Jesus gegee het, en wat Jesus aan 'n engel bekend gemaak het, om dit aan Johannes te gaan dikteer. So dis die oorsprong van hierdie boodskap. Die tweede waarna ons kyk het, is die belofte van hierdie boodskap. Salig is elkeen wat die boodskap van Openbaring lees, en dit hoor, en dit bewaar, en dit gehoorsaam. Dis 'n belofte. Die Here beloof seën aan elkeen. Salig, makarios, geseend, gelukkig, salig is elkeen wat hierdie boodskap lees en hoor en bewaar en dit gehoorsaam. Wie is die ontvangers van hierdie boodskap? Dis die kerk van Jesus Christus. Dis die boodskap aan sy kerk, en ons het dit nou weer vanaand gelees, die 7 goue kandelaars is die 7 gemeentes, en dis die kerk van Jesus op aarde deur al die eeue, die onsigbare kerk. Openbaring is Jesus se boodskap aan sy kerk. Daar in vers 13 word die titel gebruik, die seun van die mens. En dis 'n titel wat ons in die evangelies en ook in die briewe baie dikwels vind. Die seun van die mensdom. Hy het gekom om te sterf vir die sondes van die mensdom. Hy het gekom as middelaar tussen God en die mens, die enigste middelaar. Is my so wonderlik, dat al het hy so van gedaante verander, nee, onthou, Johannes ontmoet hom daar, langs die see van Galilea, toe Jesus hom roep en vir hom sê, volg my saam met sy broer Andreas. Daar ontmoet Johannes hom, daar word Johannes innig lief vir die Here Jesus, en vir 3,5 jaar wandel hy in sy voetstappe.
skryf hy in 1 Johannes, sy eerste sendbrief, wat ons gesien het en wat ons gehoor het, wat ons hande getas het, aangaande die woord van die lewe. Dit verkondig ons aan julle. Johannes het hom goed geken, Johannes het hom intiem geken. Johannes was baie lief vir die Here Jesus, maar Johannes het hom ook gesien na sy opstanding, toe hy aan hulle verskyn het as apostels, as disippels. En nou hier, toe Johannes hom omdraai om te sien watter stem hoor hy met hom praat, word hy gekonfronteer in 'n visioen met iemand heeltemal anders, heeltemal 'n ander voorkoms het. Maar hy herken hom. Hy weet onmiddellik wie dit is. Hy weet onmiddellik, dis my Here Jesus, wat vir my gesterf het daar aan die kruis, wat vir my opgewek is, wat vir my opgevaar het, en wat nou my groot hoë priester in die hemel is. En die Here Jesus is waaksaam oor sy kerk. Ons het verlede week nie gepraat oor die sewe sterre. Onthou, hy staan tussen die sewe kandelare, anders oor hy is betrokke in sy kerk, hy is aktief in sy kerk, werksaam, hy is begaan oor die welsyn van sy kerk. Maar wie is hierdie sewe sterre wat hy in sy regterhand hou? Wel, dis engele het ons gelees in vers 20. Dis die engele van die gemeentes. En in Lukas sal ons sien dat die woord angelos, die woord engel, vanuit Grieks ook met boodskappers vertaal is. En dis vir my so kosbaar, die sewe sterre in sy hand verteenwoordig sy boodskappers, sy pastors, sy herders, diegene wat hy tot sy diens roep. Broeders, studente, julle is nie vanaand hier omdat julle gekies het om hier te wees by die kweekskool nie, julle is hier omdat hier die Jesus julle geroep het tot sy diens. En omdat hy wil hê julle moet ook sy boodskappers word, en hy wil julle ook uitstuur oor die lengte en breedte van hierdie land, om sy ligdraers te gaan wees, om die swaard wat uit sy mond kom te gaan verkondig. Wat 'n wonderlike voorreg. Ek dink nie daar's 'n meer edel en 'n beter beroep wat 'n mens kan doen as om een van hierdie boodskappers van die Here Jesus te wees nie. En dit maak nie ons as boodskappers so vreeslik spesiaal en besonder in ons mens wees nie. Maar die ambt waartoe hy ons roep, die taak wat hy vir ons het, dis wat besonders is. Die feit dat hy ons in sy regterhand hou, is vir my 'n aangrypende gedagte. Dit sê, hy roep sy boodskappers, hy rus hulle toe, hy bekragtig hulle, hy beskerm hulle, hy bewaar hulle. En as boodskapper van die Here besef ek die voorreg en die verantwoordelikheid om met hierdie Jesus te wandel en hierdie Jesus aan sy gemeente te verkondig. Ons het ook gekyk na die groete in die boodskap, genade en vrede vir julle, en natuurlik van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, wat hier beskrywe word as die sewe geeste wat voor sy troon is. En ek het u verwys dan ook na Jesaja, wat vir ons die sewe geeste of die sewevoudige beskrywing van die Heilige Gees gee. Nou, Johannes laat ons geen twyfel oor die identiteit van die verreese, opgevare Here Jesus nie. Dis die beste twee woorde wat ek kon kry om Jesus in Openbaring 1 te beskryf. Die verreese opgevare heiland. Radikaal verskillend van die nederige persoon wat in die strate van Israel geloop het. Radikaal verskillend aan die persoon wat aan die kruis gehang het en sy lewe vir ons gegee het. Selfs radikaal verskillend van die Here Jesus wat opgestaan het op die derde dag en nog vir 'n tyd lank op aarde gewandel het en aan sy disippels verskyn het. Hy is die een
oor wie ons uitermate behoort te verwonder. As ek vanavond vir u sou vra, is u in verwondering in u hart en in u lewe oor hierdie Here Jesus? Wat sal die antwoord wees? Voel dit vir u vanavond ook dat u saam met Johannes amper soos 'n dooie aan sy voete wil gaan lê? By die bewussyn van sy heerlikheid en van sy almag, van sy glorie en van sy majesteit, van wie hy is. Hy is die enigste een aan wie ons algeheel behoort toe te wy en oor te gee. Wee 'n prediker en wee 'n kerk wat ooit lidmate sal oproep om hulle aan die dominee oor te gee en aan die dominee toe te wy, of aan die kerk oor te gee en aan die kerk toe te wy. Ons roeping is om ons aan hierdie Here Jesus oor te gee. En weet jy, as 'n mens so lees in Openbaring 1 sy voorkoms, sy karakter, sy dade wat hy gedoen het en die dade wat hy gaan doen, en ons gaan binne enkele weke van nou af gaan ons Jesus op sy troon ontmoet, waar hy die boekrol uit Vader se hand neem en die seels begin oopmaak, en dan word ons werklik gekonfronteer met sy heerlikheid en majesteit. Kom 'n mens agter, hy is niemand se speelmaatjie nie. Hy is aan niemand op hierdie aarde gelyk nie. As ons vanaand 'n skyfie, 'n foto sou vertoon van al die huidige wêreldleiers, van Kanada tot Amerika, tot almal in Europa, tot almal in die Verre Ooste, China, Rusland, en ons sou al die eerste ministers en al die staatspresidente en al die vername konings sou ons skyfies van vertoon en sê, dit is die wêreldleiers op die oomblik. Dis die vername mense wat op hierdie oomblik op aarde lewe. Dan word hulle in die lig van die opgestane, verreese opgevare Here Jesus, soos niks. Dan word hulle soos stofkrummeltjies. Hy is die koning van die konings. Kom ons kyk in die eerste plek. Wie is hy? Wie is hy nou? Dit is eintlik die groot saak. Vers 5. En van Jesus Christus, die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde, aan hom wat ons liefgehad het, kan u dit glo, dat hy, hierdie Jesus, ons lief het. Hy wat ons lief gehad het, en ons van ons sondes gewas het, in sy bloed. Dis wie hy is. Dis hoe Johannes hom in hierdie aand aan ons voorhou. Die ewige Seun van God wat vlees geword het. Die allerhoogste groot hoëpriester wat Hebreërs so mooi beskryf, die grootste profeet wat ooit geleef het, omdat hy die woord van God is, en die koning van die konings, en die Here van die Here. Jy sal onthou, Johannes is op Patmos, op die Here se dag, op die aanbiddingsdag, dit waarvan ons vanmôre so mooi gehoor het, en hier hoor Johannes hierdie stem agter hom, wat soos 'n basuin met hom begin praat, en sien hy hierdie wonderlike visioen van die Here Jesus. En as ons praat oor wie is hy, dan kyk ons in die eerste plek na sy voorkoms. En onthou, dis nou sy voorkoms as opgestane, opgevare Here Jesus. Hy wat nou in die hemel troon. Hoe lyk sy voorkoms
in hierdie oomblik en ons kyk na vers 13 tot 15. Intussen die sewe kandelaars, een soos die seun van die mens, met 'n kleed wat tot op sy voete hang, 'n spierwit, helder wit kleed, wat tot op sy voete hang, en gegord om sy bors, met 'n goue gordel. Sy hoof en sy hare was wit soos wol, soos sneeu, en sy oë soos 'n vuurvlam, en sy voete soos blinkkoper wat gloei soos in 'n oond, en sy stem soos die stem van baie waters. Ons het reeds verwys na die seun van die mens, hy is die een wat sy lewe vir die mensdom kom gee het, hy is die een wat kom sterf het aan die kruis, omdat God die wêreld so lief gehad het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe mag hê. Maar hier sien ons hom bekleed met 'n wit lang kleed wat tot op sy voete hang. En dit praat van die autoriteit wat hy het, hierdie kleed. Dis 'n kleed wat 'n leier sou aan hê. En as ons dink aan die leiersposisie van die Here Jesus, dan is hy die hoof van die liggaam. Hy is die een wat die liggaam van Christus, die kerk, tot stand gebring het. Hy is die een wat die rigting vir die kerk aangee, hy is die een wat die pas aangee, hy is die hoof, hy is die enigste een wat sê, dit is wat ek van my kerk verlang. En dis hoekom hy in Openbaring 2 en 3 ook vir sy kerk sê, waarmee is hy tevrede, waarmee is hy nie tevrede nie, en wat spoor hy die kerk aan om te doen, dat die kerk op die plekkie kan kom waar hy met die kerk tevrede kan wees en sal wees. Omdat hy die leier is, omdat hy die hoof is, omdat hy die aanvoerder is. As ons dink aan die goue gordel, die band, die Engelse woord, of die Engelse gebruik die woord, 'n sash, nê? Wat hy om sy bors, 'n goue gordel, om sy bors, dan dink ek terug aan die Weermagtyd. En dikwels in baie van die eenhede in die weermag, as jy nou 'n seksie leier sou word en hulle sou 'n foto van jou neem, sê nou maar van A kompanie of B kompanie, dan het hulle so 'n gordel, so 'n sash gehad wat hulle om jou gehang het. Ek het so 'n foto van my ou boet met 'n groot B op daar in Walvisbaai, waar hy diensplig gedoen het, en waar hy onderkopperaal was, en waar hy 'n seksie leier van 'n seksie was. So, hierdie gordel van Jesus, is ook om vir ons aan te toon, dat hy is ons groot hoëpriester. Hy is die enigste een, wat in die hemel vir ons kan gaan intree by die Vader. Hy is die enigste een, wat die middelaar kan wees tussen verlore mense en die heilige God. Hy is ons aanvoerder. Hy is ons groot hoëpriester. In Hebreërs 4 vers 14 identifiseer hom so mooi as daar dan staan, terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het wat deur die hemele deurgegaan het. Dis hoekom hy so glinster in sy voorkoms, omdat hy deur die hemele deur gegaan het. Sy gloeiende wit hare dui vir ons op sy alwysheid en sy godheid. Daniël 7 vers 9 sê, ek het bly kyk totdat daar trone reg gesit is en 'n ouwe van daar, jy ken almal die liedjie Ancient of Days, nê? Dis die ouwe van daar van wie hier gepraat word,
gaan sit het. Sy kleed was wit soos sneeuw en die haren van sy hoof soos skoon wol. Sy troon was vier vlamme, die wiele daarvan een brandende vuur. Wat een aangrijpende beschrijving van die opgestane verreese opgevare, Heere Jezus. Sy gloeiende oë simboliseer die regverdige oordeel oor alle sonde en boosheid. U weet, as jy Openbaring begin lees, dan kom jy hier van hoofstuk 6 af, kom jy in aanraking met sy regverdige oordele. Ek moet vir jy sê, dit raak soms moeilik om Openbaring 6 tot 18 te lees. Dit raak soms moeilik om te sien hoe Christus, hierdie Christus van wie ons hier lees, hierdie allerheilige, glinsterende, majestueuse Koning van die Konings, Heere van die Heere, hoe hy hierdie sonde deurdrenkte wereld, praat van die bose wereldsysteem, die Babylonsysteem, hoe hy hierdie wereld gaan oordeel. En telkens, in Openbaring 6 tot 18, lees ons van sy regverdige oordele. Telkens, dit word vir ons benadruk, hierdie oë wat glinster soos vier vlamme, is die symbool daarvan. Ek wil gauw hê, jy moet saam met my werk, steek die hand op, as jy die afgelope week, een nag, jy amper in 'n ander bloedgroep ingeskrik het, met die swaar weer wat ons gehad het. Steek bietjie hoog op julle hande. Ok, dis omtrent allemaal van ons. Hier's 'n paar wat bevoorreg is om so vas te slaap, dat die afgelope week se weer geen invloed op u gehad het nie. Sê vir die Here dankie vir daai gawe, om so diep te kan slaap. Luister saam met my na Daniël hoofstuk 10 vers 6, wat ook hierdie voorkoms van Jezus beskryf. En sy lichaam was soos kristoliet, sy diamant, helder deurskynende diamant, kry daai beeld in die kop van 'n groot diamant waar jy lig deurskyn wat hierdie glans gee. So beskryf Daniël hom. En sy aangesig soos die geflikker van bliksem. Nie een mooi woord vir ons Afrikaners nie, is nogal eienaardig, die Hollanders, vir hulle is het geen snaakse woord nie. En ek het nou gedink, moet ek nou, miskien maar eerder een weerligstralie insit, en het bietjie sagter maak, maar dis soos het in die Bybel staan. Sy aangesig, soos die geflikker van dit wat u en ek die afgelope week, beleef het hier in Pretoria. Daai skrikkelike, helder, weerlig strale met die slawe daarmee gepaard gaan. Staan u waarom ek sê dat die Here Jezus geweldige gedaanteverwisseling ondergaan het van die babiekie in die krib tot die Jezus aan die kruis, tot hy wat opgestaan het, tot hy wat nou in die hemel troon. Geweldige gedaanteverwisseling. Daniël 10 vers 6 gaan aan en sê, en sy oë was soos fakkels van vuur, en sy arms en sy voete soos blink geskuurde koper, en die geluid van sy woorde soos die gedruis van menigte. Openbaring sê hier soos die gedruis van groot water. Het hy al daar by die Grabies watervalle gaan staan as daar 'n vloed was? Op daai platformpie? Het jy al gevoel hoe voel dit, daai massa water wat hier oor die afgrond stort, dit voel amper of die grond so maak waar jy staan. So is sy stem. Dis wie hierdie Jezus is. As ek dink aan dominee Jurgen se preek vanmôre en ek dink aan die uitlatings wat mense so maklik oor Jezus maak, en hoe mense hom so maklik afwater tot niks,
En hoe mense so makkelijk hom verkleineer met hulle woorde. En ek dink wat die Hebreërskrywer vir ons sê, vreeslik is het om te val in die hande van een levende God. Vreeslik is het om te val in sy hande. En ek dink aan wat Openbaring 20 vers 11 vir ons leer, hoe die dode voor hom gaan staan, groot en klein. Hoe die boeken geopen gaan worden. En als het gevind is dat jouw naam niet in die boek van die leven is, hier die Jezus jou in die poel van vuur gaan werp. Omdat mensen die kans en die geleentheid wat hulle gehad het, om hom te omhels en hom aan te nemen als hulle persoonlijke verlosser, hulle zaligmaker, dit wat hij aan die kruis voor ons gedoen het, geminacht het, verwerp het, daarmee gespot het, dit een kant toe geskuif het, dan sê ek weer, is die oordeel wat kom, een rechtvaardige oordeel. Dat is niks onrechtvaardig nie. Hier die Heere Jezus het volmaakte inzicht en volmaakte kennis. Hy is die meest volmaakte wese in die heelal. En hy is die een wat weer gaan kom. Kom ons kyk net so vinnig na Openbaring 2 vers 18 en Openbaring 19 vers 12. Net weer herhaling. Skryf aan die engel van die gemeente in Thyatire, dit sê die Seun van God wat oë het soos 'n vuurvlam en voete soos blink koper. 19 vers 12, en sy oë was soos 'n vuurvlam en op sy hoof was baie kroone en hy het 'n naam wat geskrywe is wat niemand ken nie, behalwe hy self, en hy was bekleed met 'n kleed wat in bloed gedoop was en sy naam is die woord van God. Wat 'n voorkoms. Nou besef ek my, o tongetjie is so kort. Hoe kan ek hom beskryf na waarde? Hoe kan ek hom vanaand met woorde voor u afskilder? Dat ek nie afbreek doen aan wie hy is nie. Daarom het ons die Heilige Gees so nodig om hier die Jezus in ons harte te kom ingraveer. Dat ons vanaand 'n diepe besef sal hê van wie hy is. Maar sy karakter in die tweede plek. Hy is God sy getrouwe getuie. Gaan net daar na vers 5 toe vir 'n oomblik. Jezus Christus die getrouwe getuie. Sy woord is 100% betrouwbaar. Ons moet kies al die boeken wat in die wereld verskyn het, wat hom afkraak en wat hom afbreek en wat probeer om hom 'n leenaar te maak. Ons moet kies of ons daar die nonsens wil glo en of ons hom wil glo, die getrouwe getuie. Wie se woord 100% betrouwbaar is, wie se naam is die woord van God. Het jy al gekies, wie glo jy? Het jy al daar die geloofsbeslissing in jou lewe gemaak? Ek glo die woord van God, of ek glo die nonsens wat wereldlinge, godloonaars, vyande van hierdie Jezus in ons dag opdis. O, hy is die eersgeborene uit die dood, sê vers 5. Die eerste een wat die dood oorwin het. En het ons nie vanmôre ons verlustig in die woorde van die Here Jezus daar in die evangelies waar hy sê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. Dis hoekom hy die eersgeborene uit die dood genoem word. Elke kind van God wat in Christus glo, gaan ook by sy verskyning opstaan uit die dood. En ons wat in die lewe oorbly wanneer dit plaasvind, gaan verander word, sê 1 Korintiërs 15 vers 58 of 57, 52 liewer, in 'n oomblik, in 'n oogwink. En ons gaan allemaal saam weggevoer word, hier die Jezus tegemoet in die lig. En so gaan ons altyd by hom wees.
Hij is die owerste oor die konings van die aarde, sê vers 5. So kry maar die prentjie daar van King Charles en van Joe Biden en Trudeau van Canada en die leier van die Europese Unie, daai vroukie, wat is haar naam, ek het haar naam vergeet, maar kry haar ook daar in die prentjie. Kry maar vir Vladimir Putin in die prentjie, kry maar vir die ou van die Oekraïne in die prentjie. Kry al die leiers van die wêreld in die prentjie. Jesus is die owerste oor die konings van die aarde. Hy gaan die laaste woord spreek. Hy gaan die laaste dekreet uitvaardig. Hy gaan die laaste sê hê. Nie een van hierdie diktators wat vandag dink dat hulle in beheer is, gaan die laaste woord spreek nie. Christus gaan die laaste woord spreek. Hoe laat dit u voel? Laat dit nie ook u hart somme warm klop om te weet, daar kom 'n dag, wanneer hy ook al hierdie diktatoriële leiers, wat soveel lewens geneem het, en wat soveel elende veroorsaak het, waar Christus hulle ook in geregtigheid gaan oordeel. Weet jy wat is daar vanaand in my hart? Daar's 'n begeerte en 'n wens, dat al hierdie leiers toch by Jesus moet uitkom. Toch moet besef, wie is hy? As ek net luister na die verwaandheid in ons eie land, as die verkiesingsmanifeste so aangekondig word, en hierdie leiers dink, hulle is in beheer, hy is die owerste oor al die konings van die aarde. Hy is die Alfa en die Omega, sê vers 8, en ook nog ander verse wat ons gelees het. Hy is die begin, hy is die einde, hy is die een wat is, hy is die een wat was, hy is die een wat kom. Hy is 'n ewige Here Jesus. Maar wat het hy gedoen? Dis vir my mooi. As ons daarna vers 5 kyk, Jesus Christus, die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode, die owerste oor die konings van die aarde, aan hom, drie dinge, wat ons lief gehad het, en ons van ons sondes gewas het, en ons gemaak het konings en priesters vir sy God en Vader, kom ons kyk gou na hierdie drie gedagtes. Het u al besef dat die Here Jesus u liefhet met sy hele wese? Is die enigste rede hoekom hy sy lewe aan die kruis kom gee het? Is die enigste rede waarom hy so verskriklike dood kom sterf het? En daardie dood wat vanmôre so in detail aan ons verduidelik is, wat so absoluut gruisam en so verskriklik was, ek wil u skok, was nie wat die kruisiging die ergste gemaak het nie. Wat die kruisiging die ergste gemaak het, is dat hy wat geen sonde geken het nie, sonde vir my gemaak is. Hy het my sonde op hom geneem aan die kruis, sodat ek kan word geregtigheid van God in hom. Dis wat die kruis so verskriklik maak. Het dit al tot jou deur gedring, hoe lief Jesus jou het? Dit bring ons by die tweede vraag. Daar is 'n liedjie in die evangelie liedere wat sê, was jy ooit by Jesus vir die reiniging? Het jy al by die kruis van Golgotha gaan kniel? In berou oor jou sonde toestand, waar jy hierdie Jesus gevra het, reinig my, was my met u bloed,
Maak mij skoon, Heere Jezus, zodat ik ook u kind kan wees, zodat ik ook een dag kan wees waar u is. Want allemaal wat niet gewas is in die bloed van die lam nie, kan niet in Godse teenwoordigheid die eeuwigheid ingaan nie. Neem kennis hiervan. Was jij ooit bij Jezus voor die reiniging? Is jij rein door zijn bloed, door zijn kostbare bloed? Dat is die tweede. Hij heeft ons lief gehad, hij heeft ons van ons zondes gewas in zijn bloed. En toen heeft hij ons gemaakt, konings en priesters, voor zijn God en Vader. Leve ons soos konings en priesters. Spreek ons levens van hier die wonderlijke positie wat Jezus ons in sy groot genade kom toebedeel het. Ek onthou dominee Johan Botha het een boodskap oor die arend gebring, toe ek nog een lidmaat hier was, lang gelede. En toe het hy gepraat van mense wat nog hieronder soos hoenders rondskrop, kinders van die Here wat nog nie hier die positie van koning en priester kom inneem het en sê, ek lewe vir God met my hele wese, ek lewe soos hierdie koning en soos hierdie priester. Dis wat hy gedoen het, hy het ons lief gehad, hy het ons gewas met sy bloed en hy het ons konings en priesters gemaak. En wat sê Johannes nadat hy terugdink wat Jezus vir ons gedoen het? Al wat bij hom opkom is om te kan sê, aan hom die heerlijkheid en die kracht, tot in alle eeuwigheid. Amen. Aan hom die heerlijkheid en die kracht. Maar wat gaan hy doen? Wat gaan hy doen? Wat lê in die toekomst? Hoofstuk 19 vers 11 sê, Jesus aan die woord, en onthou, hy dikteer aan die engel, en die engel dikteer aan Johannes, maar Jezus aan die woord, asof hy in die eerste persoon praat, ek is die alfa en die omega, die eerste en die laaste, en skryf wat jy sien in een boek, en stuur dit na my kerk, stuur dit na die sewe gemeentes, met hulle name, toe draai ek my om te sien, wat engel met my gespreek het, en ek sien hom daar tussen die sewe goue kandelaars, en dan hierdie voorkoms, en die woorde kyk, ek kom weer. Hy gaan weer kom op die wolke, hoofstuk 19 vers 11. Ek wil dit net vir u lees. Dis die boodskap waarna ons weke lang gaan uitsien om te hoor as ons deur Openbaring werk. Daar die pragtige gedachte in hoofstuk 19 vers 11. En toe het ek die hemel geopend gesien en daar was 'n wit perd. En hy wat daarop gesit word genoem getrou en waarachtig. En hy oordeel en voer oorlog en gerechtigheid. Hier is dit weer. Dit is die derde keer vanavond wat ek het noem. Hy voer oorlog en hy oordeel en gerechtigheid. Sy oë soos 'n vuurvlam. Op sy hoof baie goue krone. Hy het 'n naam wat geskryf is wat niemand ken nie behalwe hy self. Hy is bekleed met 'n kleed wat in bloed gedoop word. Sy naam is die woord van God. En die leers in die hemel het hom gevolg op wit perde, bekleed met wit en rein fijn linne. Uit sy mond gaan daar een skerp swaard, om die nasies, die goddelose nasies, daarmee te slaan. En hy sal hulle met 'n ysterstaf regeer. Hy trap die parskuip van die wyn van sy grimmigheid en van die toren van God die Almagtige. Hy dra op sy kleed en op sy heup die naam wat geskrywe is, die koning van die konings, en die Here van die Here. Hy gaan weer kom. Hier die Jesus, van wie ons vanavond gelees het, hy gaan sy koninkryk hier kom oprig, en hy gaan regeer. Ons het vanavond, die Heilige Seun van God, die Heilige Seun van die mens, voor ons oë afgeskilder gesien.
Ons het sy voorkoms gesien, ons het sy karakter gesien. Ons het gesien wat hy gedoen het. Ons het gehoor wat gaan hy kom doen. Ons het gesien hoe hy in sy kerk betrokke is, hoe hy wandel tussen die kandelare, hoe hy die boodskappers in sy hand hou. Ons het gehoor van die swaard wat uit sy mond uitgaan. Dis die woord van God. En Johannes skryf toe ek hom sien, val ek soos 'n dooie aan sy voete. Hierdie is nie slynende spirit waarmee die charismatiese kerk hulle besig hou nie. Hierdie is iemand wat Jesus sien vir wie hy is en wat soos 'n dooie word voor hom. Johannes het gevoel hoe die lewe hom verlaat. Hy het eintlik in 'n staat van skok ingegaan in die lig van Christus se heerlikheid. Maar dan hierdie woorde in vers 17 en hy het sy regterhand op my gelê. Dit gebeur alles in hierdie visioen wat Johannes sien. Hoe Jesus sy regterhand op hom kom lê en vir hom sê: Moenie vrees nie, Johannes. Ek is die eerste en die laaste en die lewende. Ek was dood en kyk ek leef tot in alle ewigheid. Amen. Dit is so. En ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Die boodskap van Openbaring is 'n tydlose boodskap. Vir die kerk van Jesus in alle eeue. Tydloos, want Jesus is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, en ook vir ons hier vanaand iewers tussenin. Tydlose boodskap. Openbaring is 'n lewende boodskap, want hy wat lewend of dood was, maar wat nou lewe, dis hy wat hierdie boodskap vir ons gestuur het. Deur die engel, deur Johannes, tot in die Bybel, waar ons dit kan lees. Hierdie boodskap is gewis, want Jesus sê oor hierdie boodskap, Amen, dit is so. Die getroue, waaragtige getuie sê Amen. En dit kom in sy autoriteit. Die een wat die sleutels van die doderyk het. Niemand anders het daai sleutels nie. Hy alleen. Die afgelope 50 jaar het Satan 'n tsunami op die kerk van Jesus Christus kom uitstoot. Die tsunami staan bekend as die sekularisasie van die wêreld. Dis interessant hoe die Tweede Wêreldoorlog wat in 1945 opgehou het, die draaipunt was. En die punt was waar Satan begin het om hierdie tsunami op te wek, hierdie aardbewing iewers onder die fondasies van die wêreld te laat plaasvind en hierdie geweldige vloedgolf van sekularisme op die mensdom te kom uitstoot, soos 'n brander wat alles verwoes. Hy het dit gedoen met musiek. Hy het dit gedoen met films. Hy het dit gedoen met boeke wat geskryf is. Hy het dit gedoen met 'n seksuele revolusie wat plaasgevind het. Hy het dit gedoen met die moderevolusie, waar die klem van kuisheid na seksualiteit toe verskuif het. En ons ken almal, die ouer mense onthou die tyd van die hippies, die vrye liefde, en die ou kombies met die blommetjies op, en al die goddelose dinge wat daar plaasgevind het. En wat het dit in die kerk van Jesus op aarde veroorsaak, hierdie vloedgolf van sekularisasie. Wat het dit in die kerk veroorsaak? Dit het ons kom afstomp vir wie Jesus is. Dit het ons beroof van 'n duidelike bewussyn van sy heiligheid, sy majesteit, sy grootheid. Dit wat ons vanaand
van hom gehoor het. Daar is een baie interessante documentaire reeks beskikbaar op npo.nl. Dit is een Nederlandse televisiekanaal, npo.nl. Die naam van die documentaire reeks is Toe was geloof heel gewoon. Dit verwijst naar die 50 jaar terug, waar meer dan 80% van alle Nederlanders toegewijde mensen aan God was. En vandaag minder as 1/4 van alle Nederlanders nog kerk toe gaan. Ons praat nie van gered nie, ons praat van kerk toe gaan. En daai 1/4 is net in die Bybelbelt. En dit sal jy skok om te weet, daar gaan allemaal nog kerk toe. Oggend en aand en wanneer daar ook hulle bijeenkoms is, is die kerke in die Bybelbelt propvol. Ek was daar met my eie oë gesien. En in hierdie documentaire reeks met 5 afleverings, het hulle begin by die eerste aflevering en die vraag gevra, wat het fout gegaan? En toe verwys hulle na hierdie verskriklike vloedgolf van sekularisasie, wat ook Nederland, Suid-Afrika, Amerika, die hele wereld getref het. En sommige van u sal onthou, ek het al die ou kerkie hier in die kerk kom wys, maar ek dink as vanaand baie nuwe mense wat nie hiervan weet nie. Daai kerkie is in een van die woonbuurte van Den Haag in Nederland. En daar het die Nederlanders daai heuweltjie met stootgraafmasjiene en goeders gaan bou. Dis 'n mensgemaakte heuweltjie. Kry nie heuwels in Holland nie, dis 'n plat plek. Maar daai is 'n mensgemaakte heuweltjie, want hulle wil hê, as mense daar verby loop, moet hulle daai kerkie sien. En as jy mooi oplet, gaan jy sien, daai kerkie het nie 'n handvatsel aan sy deur nie, en sy deur is toegesluit. Niemand kan daar in nie. Daar is nie vensters om lig te laat ingaan in daai kerkie nie. En daai kerkie dra boodskap uit in Nederland om te sê, die tyd van die kerk is verby. Kyk, die deure is gesluit, daar is nie vensters nie. Die tyd van die kerk is verby. Is dit waar? Is die tyd van die kerk verby? In dieselfde Nederland is daar die afgelope 20 jaar 'n ongelooflike, wonderlike opleving van ware geloof in Christus. Afgelope 20 jaar daar in die Bybelbelt letterlik duisende jong mense tot bekering gekom, kragdadig tot bekering gekom. Baie van hulle het hulle ouers na die Here toe gelei. En daar is niks en niemand wat dit kan keer nie. En wat vir my verstommend is, dit hou al 20 jaar aan. Ons gaan een van die dae iemand hê wat ons kom besoek, wat ons van dit gaan kom vertel. Een oggenddiens. Wat het die kerk vanaand? Ek praat van die kerk van Jesus op aarde. Wat het die kerk vanaand dringend nodig? Die kerk het nodig om ons hoof, die Here Jesus, te sien vir wie hy is. Soos ons hom vanaand voor ons afgeskilder gesien het. Die kerk het opnuut nodig om die oortuiging in ons siele te kry dat hy waarlik op die troon is. Dat hy waarlik in beheer is. Dat hy deur 'n legioene van engele aanbid word en besing word, dag en nag. Die kerk het vanaand nodig om opnuut te besef, hy is die koning van die konings en hy is die Here van die Here, soos hy sê hy is. Ons het nodig om tot 'n besef te kom dat hy in beheer is van die ganse heelal
en ook van mijn leven. Jezus is in beheer van ons levens. Glo ons dit. Weet u, dit brengt mij op een punt waar ik sê, Heere, omdat u beheer in beheer is van mijn leven, kan ik maar mijn leven aan u oorgee. Heere, kan iemand met mij doen net wat u wil, want dit zal goed wees en dit zal die rechte ding wees. Is het niet waar nie? Die kerk het vanavond opnieuw nodig om te beseffen dat God alle zonde en alle boosheid gaan kom straf, binnenkort. En dat Jezus diegene gaan uitwis wat tegen hom rebelleer. Wat die kerk vanavond nodig het, is die boodskap van openbaring. So eenvoudig soos dit. Mag die Heere ons help, dat hierdie reeks ons tot een wonderlijke, levende inzicht sal bring van Jezus Christus ons Heere. Dit is my hartsbegeerte. Amen. Onze Vader, ons dankie dat die woord so duidelijk is, so helder. Ons hoef nie vanavond enige iets te twyfel van wat in Openbaring 1 opgeteken is nie. Heere, ons kan het geris maar nog een paar keer hierdie week gaan deurlees en u vra om die waarhede in hierdie hoofstuk, dit wat Johannes gesien het, om dit in ons harte te kom inbrand, soos met een vergroot glas, wat in die son iets inbrand en iets anders. Maak ons degelijk bewus van ons koning en ons Heere. Wie hy is, wat sy karakter is, wat hy vir ons gedoen het, wat hy ook gaan kom doen. Ons wil u vanavond as gemeente, ons wil u kom aanbid uit die diepte van ons harte en levens. Ons wil vanavond een verklaring kom maak, Heere Jezus, en help ons dat het niet een ijdele, lichtelijke verklaring sal wees nie. Maar omdat u ons lief gehad het, omdat u ons gewas het in u kostbare bloed, en omdat u ons konings en priesters vir onze God gemaakt het, wil ons vanavond een verklaring kom maak en vir u sê, ons wil vir u lewe. Ons wil ons levens aan u oorgee, ons wil ons levens aan u toevertrou, en ons wil ons levens aan u weggee. Wee ons as ons nie bereid is om dit te doen, Heere. Dit is ons redelike godsdienst. Dit is al wat logisch sin maak. Ons aanbid u, ons eer u, met dankbare harte en in Jezus Christus se lieflike naam. Amen.